10 April 2025. Aan sy se eervolle vermelding vir die snel verhaal. Slegs 60 dae na 60. Ek weet nie of ek op die stadium moet juig of huil nie. Die lewe is mos soms soos 'n nikkerbol, hard maar lekker. Jy dink jy wen die lotto en dan boor iets of iemand jou van agter. Soms moet mens stil raak. Wegkruip voor jy kan besluit, moet jy aanbou of moet jy help afbreek? Ek skryf nie graag as ek beswaard voel nie. Dan hiberneer ek eerder. En dan moet die mense om my spasie gee. Toe ek gewerk het, het ek uitstekend gevaar met menseverhoudinge. Jy paai almal om jou. Jy wil tog net nie die boot te veel skommel nie. Jy ontlont konflik, jy soebat, jy smeek, jy bid gereeld. Deesdae wil ek net wegstap met die vraag: is it still worth it? Net soms kry ek die impuls om te skopboks. In my lang loopbaan het ek egter nooit aan iemand geslaan of geskop nie. Ontspan die boude, julle is almal veilig. Soms wonder ek, is dit grysheid of wysheid wat die wegstaphouding aanmoedig? Ek was nog nooit 'n draadsitter nie, maar my moeg is soms moeg geploeg. Jy weet wat gaan werk en wat nie. 'n 4 seisoene kind is ek nie. Ek verkies lente en somer. Ek verjaar in die winter, maar is nie 'n wintersmens nie. Ek kry veel te gou koud. Sedert ons verhuising see toe, 10 jaar gelede, het my jasse net in die kas gehang en stof vergader, maar die jaar is 'n jasjaar. Hoor my lied. Die koue bekruip ons stadig, maar seker. Berei julle voor. Dis byna opkrol met 'n boek en komberstyd. Soms wens ek die tyd wil ook stadiger. Ons haas onnodig. Wat laat die tyd stil staan? Vir my pyn, lyding en dood van geliefdes en troeteldiere. Jou opsies mag dalk verskil. Terug by die groot syfer 60. Vir my gaan niks regtig verander nie. Mense sê lankal vir my tannie of ouma. Ek lyk nie na 60 nie. Dit pla my nie. Dit het soms ook voordele om ouer te wees. Soms onderskat mense ouer mense. Ek dink jou intelligensie is ook op pensioen. Ek persoonlik dink hoe meer kreatief, humoristies en besig jy bly, hoe langer bly jy jonk. Jy moet kan speel, lag en lewe om waarde toe te voeg tot jou lewe. Balans is die goue weefstof van die lewe. Ek het lankal vrede gemaak met my spieelbeeld, sproete, moessies, vlekke en plooie en windverwaaide haarstyle. Die skete van my jeugjare se beserings haal my soms in. Maar dit is nie so ernstig om oor huis toe te skryf nie. Persoonlikheid dra by my gewig. Mense met opregtheid, vriendelikheid en verdraagsaamheid is die tipe juwele wat ek in my skatkis wil versamel. Ek is bly ek is 'n 1965 model. My kinderjare was sorgeloos. Ons het groot geword met respek vir ouer garde. My ouers was nie perfek nie, maar hulle was my rolmodelle. Ek het nie die behoefte gehad om beroemdes of berugtes na te volg nie. Ek wou nog nooit die kinderboekhandleiding, wat in elk geval nie bestaan nie, herskryf nie. Instink was my beste opsie en moeder se raad. Wat benodig jy op 60? Volgens my, goeie gesondheid en tyd. Want dit is die twee dinge wat geld nie kan koop nie. Loukie sê altyd, pas op vir die woordjie te. Te veel of te min van iets. Dit voorspel probleme. Op 60 Junie maand gaan ek dankie sê vir 60 somers, herfs, winters en lentes. 60 jare maal 365 of 366 dae. Dae wat ek my oë soggens kon open en saans kon sluit. Toegeskop in God se veilige hande. Natuurlik was daar hoogtepunte en laagtepunte. Maar ek dink terug met dankbaarheid. Alles het my gevorm en of lesse geleer. Waardeer jou geleende tyd op aarde en vervul jou doel daagliks. Onthou, solank jy 'n lyn in die water het, kan jy vis vang. My emmerskoplys het steeds die drie belangrike items op: vrede en